Daar was ons, in 'n natuurreservaat 2 ure van Kaapstad af, heerlik besig om die sonskyn en natuurtonele te geniet, terwyl ons wild soek. Kameelperd? Jep. Eland? Jep. Quagga? Jep. Wat? 'N Quagga? Die quagga, wat na sy kenmerkende, hoeserige blafgeluide vernoem is, het onlangs weer op die groot skerm in die vorm van Kumba sy verskyning gemaak. En nou het Kumba in lewende lywe teruggekeer na waar hy hoort, en jy kan hom al te lekker in die Karoo vlaktes en die suidelike Vrystaat sien rondwei. Die laaste quagga is in Amsterdam se dieretuin in die 1800s dood. So in teorie het hulle ongeveer 135 jaar gelede uitgesterf. Hoe het hierdie inskikkelike en tog wilde diere dan weer in die Kaapse wynland 'n verskyning gemaak? Dis hier waar dit als begin het, in die Iziko Suid-Afrikaanse Museum, toe 'n diereopstopper hierdie quagga hermonteer het, en met 'n toegewyde sending wat letterlik hierdie quagga met behulp van weefselmonsters uit die doodheid op te wek. Die diereopstopper was Reinhold Rau, wat sedertdien oorlede is. Hy was besig om 'n quagga vel te monteer, waarin hy weefselmonsters ontdek het wat 'n baie klein hoeveelheid vet bevat het. Hoe dit gebeur het is, Reinhold Rau is een van ons van die Isiek Museums taxidermis in. Hy het al baie dierspesies te werke gekom met sy werk te gedoen het, en toe met die wat hy die hermontering gedoen het van quaggavel wat laat 1850s versamel was, het hy van die DNA-samples gevat. Min te wete dat 20 jaar later dit gebruik sou word in genetiese studies, wat toe bevind het dat die quagga eintlik nie 'n spesie op sy eie is, maar wel 'n subspesie van die plains sebra. Die weefselmonsters is vir toetse gestuur en die DNS-resultate was verbasend. Rau se vermoede dat die quagga geneties identies aan die vlakte zebra is, was reg. Die quagga is inderwaarheid 'n subspesie en nie 'n vierde spesie zebra, soos baie vroeër geglo het nie. 'N subspesie is 'n onmiskenbare subeenheid van 'n spesie. Die quagga kom met die vlakte zebra ooreen, maar is beslis bruiner van kleur. Die quagga se strepe is net op sy kop, nek en voorkant. Die pens en bene het nie strepe nie en is vaal. En so het Reinhold Rau met die quagga projek begin. Sy doel was om die quagga deur middel van selektiewe teeling van die vlakte zebra te laat herleef. Daar is geen genetiese manipulasie of kloning nie. En nou, 30 jaar later, het die gevolge ons land aan die voorpunt van selektiewe teelprogramme wat vir bewaring gebruik word, geplaas. The Quagga project, in terms of trying to bring back an extinct species, is a world first for the university and the Quagga project. And we have the people who have got the passion, we've got the capacity here to do some of the basic scientific work that can back up some of the things we are trying to do. Die Universiteit van Stellenbosch het met die innoverende quagga projek in vennootskap getree. Studente gebruik die projek vir navorsing en maatstafwerk. Dit is met trots die enigste projek van sy soort ter wêreld. So how excited are you being part of this quagga project? We are very excited about it. So that will spur our research in these areas that I've spoken about. So that's really the link between us and the project. We will do some research linked to the lessons we have learned from our experiences in working with domestic livestock. But we have to remember that we're working with a species that ultimately one of the goals is to return to the wild. In Maart 2017 het die quagga projek in 'n poging om die nasionale quagga trop uit te brei, sy eerste vendisie ooit gehou. Die R580 000 wat hierdeur ingesamel is, gaan reguit terug in die projeknavorsing geploeg word.
Dis nie soos 'n Hollywood fliek hier nie. Dit het niks te doen met 'n futuristiese genetiese ingryping nie. In eenvoudige terme is dit 'n selektiewe teelprogram wat generasies al hoe nader aanbring om 'n regte quagga in sy natuurlike habitat te kan sien. Ons het professor Eric Haley by die Elandsberg Natuurreservaat buite Kaapstad ontmoet. 5 quagga generasies woon al vir meer as 'n dekade lank hier. Professor Haley spesialiseer in genetika, is 'n stigter van die quagga projek en 'n voormalige kollega van Reinald Ra. If we do get an animal back that looks like the quagga, we could say we've got the quagga. What we've compromised is by calling it a Rao quagga, after Reinald Rao, our founder. In other words, we've qualified the term quagga to say this is a variety of quagga which we managed to retrieve or restore. Met behulp van 'n goed gedokumenteerde stamboek kan hulle diere volgens hulle afname in strepe en donkerbruin kleure kies. Die resultaat is diere met velle wat baie na aan die van die oorspronklike quagga is. We've now gone through 5 generations of selective breeding, and we have indeed managed to produce over 10 animals which qualify by our criteria as being Rao quaggas. They look far more like the original pictures of a quagga than they do look like any picture of a living plains zebra. Now, with today's technology and all of the DNA that you have, why don't you just clone the quagga? You can't clone the quagga if you haven't got a quagga to start with. You need living material of that animal to be able to clone it. We never had that. Had dead material, but no living material. Dead material is no good because although you can get DNA from it, and indeed the whole quagga genome has now been sequenced, as has the mammoth and other interesting animals, but you can't get, at least not in this day and age quite yet, to a living animal just from the DNA. Ons generasie het te danke aan die quagga-projek 'n uiters skaars tweede kans gekry om 'n dier wat deur ons voorvaders tot uitsterwing gejag is, te laat herleef. Dit is geskiedenis in wording wat baie gewild onder toeriste is. So hoe het dit die toerisme hier beïnvloed? Ja, soos ons gewoonlik inry en jy ry verby 'n sebra, dan sal mense vir jou sê, daar's 'n sebra. En diegene wat nog nie die quaggas gesien het nie, ons belle verby ry en hulle sien die quagga en sê hulle, "O, daar's nog 'n sebra." Dan sê ek net maar dit is eintlik 'n quagga. So hulle is baie opgewonde om quagga te sien. So hulle kom reg oor die wêreld om hierdie quagga te sien. In my wildste verwagtinge het ek nooit of kon ek nooit gedink dat ek wel quagga weer gaan sien nie. My oupa het vir my altyd vertel van hierdie quagga en hoe die quagga lyk, maar selfs het ek dit nooit gesien nie. Wat vroeër bloot net 'n onrealistiese droom, die tema van films was, het nou 'n werklikheid geword. Vir meer as 'n eeu lank was al wat van die quagga oor was, 'n wêreldwye versameling wat uit 23 velle en 7 geraamtes bestaan het. Tot nou toe.